Hierdie week se Hannes aan huis kuier. Ons roep weer halt by die sanger, danser en TV-aanbieder Amorwi Tony. Sy vertel van haar verlede, hulle uitblink spruite en deel met ons die moeilike en lekker tye van haar lewe. Plus natuurlik 'n geheim of twee. Ek het sy bene so vasgehou en so gehuil en ek voel sê, as het jy sê vir my nou, Joos. Vir 8 maande het ek vir hom bly glo. Dis Hannes aan huis kuier, donderdag aande om 5:30.